Hallo en welkom weer hier by Farm Spice. Son is besig om te sak op die Kordex Big Pack demo dag. Nou oké, as jy lucerne plant met die saad van iewers af kom, nê. Nee. Ons het hierdie by Wilros gekry, by Villa. Gaan ons 'n bietjie met hom gesels oor presies wat kan hy vir jou bied ensovoorts. Kort en die lank is, nê. Nee, as jy enige tipe saad soek, hy gaan vir jou organise. Willa, hoe lyk dit? Lekker, YouTube. Nee, wat doodstil rustig, die dinge loop. Ek moet sê, is dankbaar die son is dan nou so besig om te sak hier son. Ons het al die bale van die land af en die dinge loop, nê. Nee. Ja, en die spulpunt is ook nog mooi in die agtergrond. Ja, en kyk, daar is ons hy ook nou besig om daarom oor te kom hier. Nou kan die lusering weer roer. Luister gou hier vinnig, nê. Nee, Wilros Seed. Verduidelik my gou vinnig. Wat doen julle alles? Man, ons het so seker so net so kort van 3 jaar terug opgestart. Ons groot fokus is maar lucernsaad, weidingsaad, maar ons doen ook 'n bietjie mielies, groente nou en dan, basies enigiets wat jy soek. As ek dit nie self in voorraad het nie, kan ek hom vir jou kry ook. Nou, sê gou vir my, nê, want jy kom ook nou kyk, ken jou nou uit, noem dit uit 'n vorige lewe uit, nê. Jy kom, hoe sê hulle, born and bred in die saadbedryf. Hoeveel jaar ervaring het jy nou al in hierdie besigheid? Man, seker so 14, 15 jaar? Ja, 14, 15 jaar terug begin. Binnelandse werk gedoen, verskriklik baie in die buiteland gewerk. So, ek weet 'n bietjie van alles oral, maar dis maar my game. En jy het nou hierdie wat hier agter jou is, nê? Ek moet nou eers reg onthou. Is die SA standaard wat hier geplant is, nê? Ja. En ek meen, want toe ons nou begin soek, toe weet ek jy daai tyd vir my gesê, nee coach, jy kan van hierdie saad in die hande kry en ek weet jou prys was by verre die beste gewees op die einde van die dag. Maar ek meen, vat 'n ding soos luseringsaad. Ek meen, jou ongelooflik belangrik dat jy iets skryf wat kiemkragtig is, nommer 1, en nommer 2 doddervry is, nê. Nee. Yes. Hoe maak jy seker dat ek daai kwaliteitsaad kry? So Joep, my behoud is oor die prys, nommer 1. Ons het nie die overheads wat die groter ouens het nie. Ons kan kontrakteer meestal uit. Wat ons baie baie help om nie daai groot overheads te hê nie, helse klomp mense aan te hou nie. Nommer 2, maak ons seker elke liewe sak wat inkom gaan deur die regte kanale van die NLT af, Nasionale Lucerne Trust af, deur die labs, deur die geregistreerde regte labs, om vir die mense die beste saad op die grond te gee. So jy verkoop nie ongeregistreerde saad nie, nê? Nee. Nee, hy moet deur die labs gaan. Hy moet 'n minimum hoeveelheid standaard kieming hê in my oë, nie wat die wet sê vir die land nie. Hy moet baie hoër as dit wees in my oë, anders te verkoop ek hom nie. Want ek meen, hierso kan julle kan nou self sien hierso wat is die stand wat ons uit hierdie goeders uitgekry het. En ons het in die verlede het ons SA standaard 50 kg per hektaar geplant. Ons het hom hierdie shot net 40 kg gestoot en baie baie gelukkig. My broer sê ook, ek meen, in terme van die diens en die goeders wat hy van jou afgekry het, geen issues daarmee nie. Nou, maar sê gou vir my watter ander, jy sê weidingssaad en daai tipe van goeders. Watter ander tipe van goed, as jy nou spesifiek kan sê, ek weet nie, teff, daai tipe van dinge wat Ja, jou gewone teff, langswing, kroppaar, smitsvinger, buffel, Rhodes, gaan ons aan na havers toe, noem dit sorghums, soetsorghums, babalas, noem dit. Daar is nie 'n weidingssaad wat ons nie op fokus nie. So kort en die lank van die storie is, as ek 'n stukkie saad soek, as jy dit nie het nie, gaan jy dit vir my kry. Definitief. As daar in die land is, sal ek seker maak ek kry van hom en ek sal seker maak die prys is die beste. Right, so dit is Willa hierso van Wilros Seed. Okay, so ek kan sien hoe mooi is daai lusering daar agter. As jy belangstel in, soos ek sê, enige saad, hy gaan vir jou organise. Hy's amper soos daai parte ou, nê, nee, op die dorp. Jy weet mos daar's een van die land, jy weet mos daar's niemand wat vir jou daai part kan kry nie, nê. Nee, daai kan jy vir jou kry. Nou as hy nie daai saad vir jou kan kry nie, dan dink ek nie bestaan hy in hierdie land nie of dan kan hy nie vinnig genoeg inkom nie. As jy belangstel, link hier bo of hier onder of jy kan hom, wag, wag, wag. Daar's hy. Wilros Seed. Daar's sy nommer. Gee hom 'n lykie. Dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.